Jammer, net het lent wat my gebel het. Ja, hierdie Rudy Sou is 'n Afrikaner wat baie studie gedoen het rondom die konsentrasiekampe en die boerse geskiedenis. So, nou weet ek nie hoekom die boerse geskiedenis vir Afrikaners so belangrik is nie. Hy heel met al die verkeerde mense. Ja, hy verdraai goed soos wat hy gaan. Jy kan vir hom sê goeiemôre, dan sê hy hoekom sê hy vir my dis middag. Jy weet dit is Rudy Rousseau daai. En ek sê vir jou goed speel. Ja, waar hy praat dat hy sog in 'n graf vir Adrien Snyman persoonlik te lyf wil gaan, jy weet. Hy sal hom uitdaag vir 'n persoon, weet, vir 'n geveg en daai tipe van goed. Ek meen Adrien kon sy pa gewees, hy kan vir hom oom sê. Maar dit wys hoe platvloers hy eintlik is. So, die dametjie wat jy natuurlik verwys is Deborah. Maar ja, ek het probeer met Rudy hulle. Hulle is linksgesind. Hy sê reguit, jy weet, hy het nie veel erg aansiener nie. Hy ken nie sy boeke en gesigte nie. Hy is getaak om Adrien Snyman basies uit te haal en te diskrediteer. Om Adrien te boodskap op video gegee, dit was al op die groepe, waar hy hom baie mooi geantwoord het, sagmoedig. Selfs Gustav Miller het baie saggies gepraat, hy het niemand aangevat nie. Maar hierdie ouens soek die heel tyd konfrontasie, hulle soek moeilikheid en hulle wil heel tyd hierdie mense. Nou vra ou vir jouself, hoekom is dit vir hierdie manne so belangrik om nou 'n wig in te dryf? Hulle het omtrent 25 jaar gehad om Adrien Snyman aan te vat. Hulle het dit nooit gedoen nie. Nou die laaste paar maande, nou wil hulle kom. Ek het hom gebel en elke ding wat hy gesê het, wat Adrien Snyman sê dit, dan het ek Adrien Snyman se boek gevat en sê ek vir hom, bladsy 58 boodskapper van God sê hy dit en dit en dit, so jy is verkeerd, jy lieg daar, wat is daar nog? En so het ek elke ding wat hy gesê het, Adrien gelieg het, het ek ontbloot en vir hom gesê, Adrien lieg nie, dis wat hy wel gesê het daaroor. So, maar hy gaan net aan asof ek het nooit vir hom gesê het nie. Jy weet, hy maak of hy so slim is, hy sê vir my, ja, want hy het met oom Siener se kleinseun self gepraat, en die ouetjie sê, sy oupa sou dit nooit gesê het nie, ek sê vir hom, hoe sou hy weet? Nee, maar as daar iemand is wat toch nou sy oupa sou ken, dan sou dit hy wees, ek sê, ja, maar hy 26 jaar na sy oupa gesterf het, is hy gebore, so hoe sou hy sy oupa nou ken? Hy het dit nie eens geweet nie, hy het dit nie eens geweet nie. So, jy weet, ek wil nou nie weer lelike goed sê nie, maar al hoe ek hom kan beskryf is 'n poepel. Daar is nie 'n ander woord nie. En ek is nie 'n aggressiewe ou gewoonlik nie, maar hy maak my aggressief. En so aan. Hy en sy hele gepeupel. Ja. Ek het lang boodskappe oor die ou gemaak. Ek het elke ding en ek kan dit plaas as julle wil. Ek het op 'n ander groep het ek elke ding weer eens weer lê en ek het geantwoord op hierdie goed van hom. Ja, dis net bad dat dit bly surface, want weet mense die leuen genoeg hoor, dan dink hulle is die waarheid, jy weet. So ja, vir Rudy Rousseau ek ongelukkig nie tyd nie. Want die groot ding is, jy weet, vir my, as 'n ou verkeerd is, hy verkeerd. Jy bewys die ou verkeerd, en dan blok jy net op die foon, dan gaan hy aan om sy leuens te vertel vir die ander mense wat nie van beter weet nie. En dit is vir my verkeerd, en hy maak of hy nie so groot Christen is, jy weet, maar boonbehalwe die feit, hy vloek soos 'n matroos, boonbehalwe daai feit, die feit, as jy valse getuienis teen jou naaste spreek, dit, ek het 'n probleem daarmee, verstaan jy, en hulle hou nie op nie, dit is, hulle is getaak om het te doen, en dis wat hulle doen, so ja, ek weet nie wat om verder te sê daaroor nie, maar as ek sê, sy karakter laat veel te wense oor. Ja, en al hoe hy nou maar die laaste tyd 'n bietjie beroemdheid verwerf het, is om vir arme Adrien aan te val. En dit is hoe hy nou maar dat mense begin weet het van hom, want hy kon dit nie regkry met sy video's nie. So, en as ou het sekere goed lieg, om onder mense altyd hoeveel ander goed hulle oor lieg, nee. Maar ja, soos ek sê, ek kan teruggaan op die ander groep en al die goed gaan afval wat ek goed wat hy gesê het, ek het tot screenshots gevat uit Siener boeke uit, dan toe kom weer lê daar uit. So, hy sê, Adrien Snyman lieg oor wat Siener gesê het, en ek het om elke ding het ek om uitgehaal.
en ek kan het sommer eindelijk hier noem. Hy sê bijvoorbeeld, hy praat van die skaapkop diamant. Nou as jy gaan kyk wat Adriaan Steinman gesê het, hy sê daar is in die volksmond, het hulle dit laat daar, daar is blijkbaar gesê, dat daar is een skaap, soos een, of een diamant so groot skaap opgevind so word en so aan. Sy seun Callie sê nee, dit is een skaap oog en so aan. En dan sê verder dis, en sê, sien, en dan sê hy, daar is baie stories, die een story sê dit en die een story sê dit, maar hy sê vir jou, dis alles rumors, ons weet nie hoe ver het waar is nie, maar dis wat die rumor het. Nou sê Adriaan Steinman sê hy dit gesê, hy het nie. Adriaan Steinman sê daar is rumors van dit. Verstaan jy? So, hy het self nog nooit sy boeken gelees nie. Hy sê dit, hy herken, hy het nog nooit Adriaan Steinman sy boek gelees nie, hy stel nie belang nie, maar hy wil hom ontbloot oor sy leens wat hy skryf, maar hy het nog nooit dit gelees nie. So, hoe ontbloot jy dan nou? Jy weet, en ach, daar is die hele paarske plekjes wat ek hom aangevat het. Maar as ek sê, ek kan nie een sinvolle gesprek met hom voer nie, want ja, daar is net geen substance in dit wat hulle in elk geval verkondig nie. So, ja, ek is jammer as professor Raaf nou nie sy boekies verkoop kry nie, nou moet hy sy oppositie aanval en hy hoop dat iemand sy boeken gaan koop. Ja, ek kan veel baie dinge, ja, laat ons maar liever daar so stil bly. Ek sal maar liever nie vir sê hoekom ek nie belangstel in professor Raaf enig iets wat hy te sê het nie. Ek sal dit maar eers los. Maar ja, so dit is my gevoel oor hom, Jannie. Ek het vir die man nie ooghare nie. Want hulle wil heeltyd mense uitdaag om hulle te weer lê. En as jy hulle weer lê, dan blok hulle net op die foon en hulle gaan aan, want hulle wil nie hulle weer lê nie. Daar is genoeg dom mense wat nie van beter weet nie.